Weil die einfach Freude, die an einem Mann kann von sich. Alright. So, ek wil jou gebruik van nachtse story, aangezien dat ons so baie maaikjes het volgend. Hoe gaan we hier volgend? Ik kreeg jullie so'n bykie kip. Alright, kom ons draai so'n bykie, laat jullie van my kyk, anders tig die mense die hoek het in my rug moet vaststaan. Alright, nou ek het vir jullie een story, en ek graag vir jullie vertel. En ek gaan vir my verdie vrouw ons te help met die story, want hy het vir ons die bijklank kan maak. Wat baie belangrijk is. Alright. Jullie kan allemaal Afrikaans verstaan, hè? Kan ons in Afrikaans, right? Oké. Nou, hierdie story gaan oor een groep vrienden wat een dag besluit dat hulle wil op een avontuur gaan. Alright. En hulle besluit, hulle gaan na een groot oerwoud toe gaan. Alright. Hou jullie van een avontuur? Ek hou baie van avontuur. Hoekom hulle oorwoud besluit het, weet ons glad nie. Maar hulle besluit om in die oorwoud te gaan, maar wat hulle nie in acht geneem het, is dat die oorwoud baie donker was. En terwyl hulle daar geloop het, kon hulle nie baie goed sien. En baie van hulle het begin bang raak. En terwyl hulle gestap het, kon hulle baie ander geluid hoor. En hulle kon hoor, soos hulle gestap het, hoor hulle uil. Toe hoor hulle uil. En hulle begin bietjie bang raak, maar net hoor hulle iets anders. En terwyl hulle nog so loop, miskien toe hoor hulle walvis. En toe hoor hulle walvis. In die oerwoud. In die oerwoud. Dit was langs in die see. Toe hoor hulle walvis. En hulle raak nou vreselik bang, want hulle weet nie waar toe hulle op pad is. Maar terwyl hulle nog so met ewe skielik, toe vind hulle self binnen een grot. En hierdie grot was ons baie donker. En hulle het maar net so gevoel, want hulle weet nie waar toe gaan hulle nie. Maar terwyl hulle loop, kom hulle achter dat is hulle in die grot is, dan terwyl hulle trap, dan trap hulle op hierdie, het voel amper soos een klomp klippies, wat geluid maak. So die grot is nie baie geluid. So elke keer as hulle trap, dan hoor jy so geluid. Soos dat hulle aangaan. En iewes skielik, net voordat hulle baie bang raak, begin hulle hierdie stem hoor. En hierdie stem sê vir hulle, as julle van hierdie klippies gaan optel, dan gaan julle baie spyt wees. Maar as julle nie van hierdie klippies gaan optel, dan gaan julle ook baie spyt wees. En hulle begin dink, wat beteken hierdie stem? As julle van hierdie klippies gaan optel, gaan julle spyt wees, maar as julle nie gaan optel, gaan julle ook baie spyt wees. Wat sê jy gedoen? So jy van die klippies opgetel? Hoekom sê jy nie van die klippies opgetel? Wat is te bang? So jy van die klippies opgetel? Okay. Wel, partij van hulle was bang, so hulle het gesê, nee, ons, die ene helft van die groep het gesê, ons gaan hierdie klippies optel. En die ander helft van die groep het gesê, ja, ons gaan net so paar optel, net ons net sien wat gaan gebeur. So stel so paar klippies op. En so is wat hulle dier die grot loop. Iewerskielik sien hulle daar is lig aan die einde van die tonnel. En hulle hardloop na die lig toe en hulle kom uit en uiteindelik kan hulle sien en hardloop uit die bos uit. Maar toe besef hulle, een partij van hulle het klippies in hulle sakke gehad. En hulle sê, hey, nou kan ons sien wat die klippies is. En hulle steek hulle in die sakke. En toe hulle die klippies uithaal, so in die son, toe sien hulle die klippies blink so. En toe kom hulle achter. Is diamante, he, baie kostbare diamante, en die wat klippies opgetel het, was iewerskielik vreselik baie bly, en hulle het gejuig, en hulle was happy. Yes! En hulle was happy, en hulle het klippies opgetel. Maar die ander groep vriende, wat nie van die klippies opgetel het, hulle was baie hartseer gewees. So hulle het geheil. So hulle het baie geheil. Ons ongelukkig. Want die wat nie klippies opgetel het, het besef, jemal, ons is spuitloos, het nie die klippies opgetel. Maar toe, besef die wat klippies wel opgetel het, maar weet wat? Ons is so spuitloos, het nie nog opgetel. Hoekom het ons nie nog van die klippies opgetel, en ons oren gedrukt, en ons sakke, en ons skoene, sodat ons meer van hierdie diamante kon gehad het. En op die ou eind van die story, was allemaal ongelukkig.
En hulle probeer terughardloop na die grot om te kyk of hulle weer die grot kan kry, maar hulle kon dit nie kry nie. So selfs die wat nie klippies gehad het nie was ongelukkig, en die wat wel klippies het, was ook ongelukkig geweest. En dit herinner my aan vandagse lewe, vandagse tydperk, en meeste mense vandag is die hele tyd op soek na nog meer en nog meer en nog meer. Weet, ons is nie altyd tevrede met dit wat ons het nie. Party het baie, maar hulle soek nog meer. Party het minder, en hulle kyk die hele tyd na ander mense en maaikies langs in hulle, want hulle het iets meer, soos iets beters wat ek nie het nie. Party keer het ek al gesit en gesien, ja, maar daar is een maaikie wat baie mooie skoene en tekkies het, wat ek nie het nie, ek wens ek het nie gehad. Ek het nie so mooi baaikie nie, of so roosie nie, of dalk het die maaikie selfoon en ek het nie. Maar ek wil vir julle vers lees, wat Paulus vir ons geskryf het, in Filippense 4, van vers 11 tot 13. En hierdie vers het ek gekry in die Bybel vir almal vertaal. Ek wil hier met mooi luister. Ek sê dit nie, omdat ek te min het nie. Ek het geleer om tevrede te wees met dit wat ek het. In my lewe het baie dinge met my al gebeur. Partymaal het ek te min gehad. Partymaal het ek baie gehad. En so het ek geleer om tevrede te wees. Partymaal het ek genoeg gehad om te eet, partymaal was ek honger. Ja, partymaal het ek baie gehad en partymaal het ek min gehad. Maar Christus gee van my krag om enigiets te doen. So die hoofles wat Paulus vir ons sê, is dat Jesus is die een wat vir ons kan leer om tevrede te wees met dit wat ons het. Dan maak die saak wat ons het nie, as die ander maaikie beter skoen het of meer speelgoed het, dat ek kan my geluk vind om wat Jesus vir my gee. Om te besef dat Heer Jesus eet vir my baie gee, ek lewe, ek kan dankbaar wees vir my. En Paulus sê vir ons dat ware geluk lê in om tevrede te wees met dit wat ons het. So ons hoef nie altyd te kyk by ander mense en altyd nog meer en meer te doen. Amen. So jy dat dit in dag. Right. Jy kan. Gaan vraag vir ons skrif lesen. Nou, die blaan Matthäus 5. Matthäus 5 van vers 43. Tot 48. Maar sal ons saam lees ons. Dit is 5. Gelukkig is dat die woord. Jy het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, jy moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Vers 45, sodat julle kinders kan word van julle vader wat in die hemel is. Want hy laat sy son opgaan oor die slegtes en goeies. Hy laat sy reën en hy laat reën op die regverdiges en onregverdiges. Want as julle lief het, die wat vir julle lief het, wat er noem het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie. En as julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie. Wees julle dan vermaak, soos julle vader in die hemel vermaak is. Hier waar jy raak vraag en van ons het die woord het gelees en tyd van saans gebeur, Heere, dat jy wil sal geskiet en dat het jy woorde sal wees en mag ons hoor dit wat jy wil hee en ons moet hoor volgend. Dit is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Eendag was daar een jong seun wat teruggekom het van die skool. Sy naam is Reinhard
Maar toen ik daar terug van mijn school, was het een beetje anders dan de vorige dagen. Die schijn die arme zien was een beetje baie hartseer geweest. En baie ongelukkig. En zijn pa, Johan, heeft gezien dat die arme kind in een toestand is. En hij vraagt over zijn zin. Reinhard, nou, wat is fout? Reinhard zei van papa, vandaag toen ik bij die school was, je weet ik was baie baie honger geweest. En gedurende pauze tijd toen ik naar mijn kostelijk toe gaan, mijn tas om, mijn toebroodjes te eet wat mijn mama voor mij voorbereid. Toen zie ik, mijn toebroodjes weg. Alles weg. En later vind ik uit dat die schoolbully, zoals wat hulle hom noem, Ferdie, het al mijn toebroodjes gesteeld. Alles weg. En papa, hy doen het elke lieve keer. Elke lieve keer, ek hou nie daarvan, jy weet wat, ek haat hom. Ek haat hom vir dit. En ek weet nie wat om te doen. Nou, Johan het na sy seun gekyk en het gesien, hier is 'n guldige geleentheid om 'n les te leer. Vir sy seun. Hoe om mense te hanteer. Vooral wanneer ek hom in sy vyand. En hy sit langs sy seun en hy vertel hom van dit waaroor Jesus gepraat het. Vooral in Matteus 5. En later sê hy vir hy, nou, jy sien my seun, ons moet ons vyande lief hê. Want as jy lief is vir hom, dan, jy weet, jy sal 'n goeie impak op sy lewe hê. En dis wat Jesus van ons verwag. En Johan was natuurlijk baie positief voor die boodskap wat is vir sy seun gegee het. En hy stuur toe vir Reinhard skool toe die volgende dag met groot hoop om gretig om te hoor wat gaan gebeur. En Reinhard het weer teruggekom daai dag van die skool af, maar hierdie keer was die toestand bietjie anders en hy was baie gelukkig hierdie keer. En hy hardloop na sy vader en sê papa, papa, dit het gewerk. Ek het hom lief gehad en dit het gewerk. En Johan glimlag breed en sê vir my kind, nou vertel my, wat het jy gedoen om te keer dat hierdie ou Ferdie nou nie jou toebroodjies neem? Toe sê hy nou vir sy pa, papa nee, Ferdie het nog steeds probeer om my toebroodjies te steel. En man, kyk, so met die groot vraagteken nou, hoekom het hy nou weer probeer, wat het gebeur? Toe sê hy nee, maar hierdie keer het ek seker gemaak, ek sit 'n muisvalletjie onder my kosbikse deksel. En Johan kyk sy sien met die groot oor en hy wonder nou, my kind, maar ek het vir jou gesê, jy moet lief wees vir jou vyande. En Reinhard kyk vir sy pa en hy sê, papa, elke keer as ek iets verkeerd doen, dan gee papa vir my 'n pak slaag. En elke keer as papa dit doen, dan sê papa vir my, dis oordat papa lief is vir my. En ek wil net dieselfde gedoen. Ek seker elkeen van ons kan getuig van kwaad of onreg wat aan ons gedoen was deur ander mense. Seer gekry het as gevolg van ander. En ons natuurlike reaksie as mens is om nie so 'n persoon baie te like nie. Nie om te gee vir so 'n persoon nie. Jy mag dalk dieselfde pyn toewens op hierdie persoon. Dalk nog erger. Maar Jesus het 'n ander gedagte. En hy wil ons heeltemal anders reageer. Heeltemal anders. En dit vind ons in Matteus 5. En ek lees die eerste twee verse weer. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en vervolg. Ons vind in Matteus 5 die begin van Jesus se bekende bergpredikasie. En Matteus gee ons die meeste inligting oor hierdie preek van Jesus, want dit speel 'n baie belangrike rol in een van die kerntemas wat ons kry in Matteus. En dit is die hemelse koninkryk. Interessant, Moses het ook 'n berg geklim om die wet van God vir die mense te gee. En Jesus spandeer die meeste van die tyd in hierdie hoofstuk om met die mense te praat oor hierdie hemelse koninkryk en wat dit eintlik is. Want om vir hulle die regte beeld te gee van wat die hemelse koninkryk is en om vir hulle uit te beeld hoe dit regtig lyk. Want hulle beeld van die hemelse koninkryk is bietjie anders as Christus se beeld en wat dit eintlik is. En reg in die hoofstuk sal jy die woorde hoor. Julle het gehoor, maar ek sê vir julle.
Dit is belangrijk om te onthou dat Jesus praat hoofsaaklik net met die Jode op hierdie stadium. En hy is besig om te verwys na wat hulle gehoor het van die Fariseërs aangaande die wet en die profete. Die Ou Testament skrifte, hulle het 'n sekere interpretasie gehad van die Ou Testament skrifte. En die siening dat jy jou vyande moet haat en jou naaste lief hê, is een van hierdie beginsels wat Jesus aanspreek. Jy sien, die Jode het geglo dat jou naaste is mense van jou eie nasie, met vriende of familie. Met ander woorde, jy moet lief wees vir jou eie mense, jou familie, vriende, die wat goed is vir jou, maar die wat nie is nie, jy mag hulle maar haat. Jy mag hulle maar haat. En hulle het geglo dat sekere mense nie verdien om liefde te ontvang. En baie, vir al die fariseers, het hierdie beginsels gebruik om hulle aksies of haat teenoor sekere mense te regverdig. Jesus plaas natuurlik sy autoriteit bo die van die fariseers met drie woorde. Jy het gehoor, maar ek sê vir julle. Want Jesus wil hê ons moet beweeg van die autoriteit van die bevel van die fariseers na sy bevel. Deur lief te wees vir ons vyande en nie net ons vriende nie. Maar hoe bewys ek liefde aan my vyande? Wat is liefde? Wat beteken dit? Nou, liefde, sy basiese vorm, is om aan iemand anders te dink voor jy in jouself dink. Jy plaas iemand anders bo jouself. Jy sien, jy kom eerste, nie ek nie. As ons net een snytie brood in my huis oorgehad het, dan sal my ma daai snytie brood eerder vir my gegee het, sodat ek daarvan kan eet. Want sy dink aan my behoeftes eerste. Jy sien, sy is lief vir my. Sy is lief vir my. En dit is hierdie gesindheid van liefde wat lei tot sekere aksies en houdings teenoor ander. En in die vers kan ons 'n paar voorbeelde sien, bietjie van liefde, hoe om te reageer in liefde. Eerstens, seën die wat julle vervloek. As ons praat van ons vyande, dan moet ons nie skinder van hulle en die woede van ander teenoor hulle aansteek nie. Moet hulle nie afbreek met jou woorde nie. Ons moet vir hulle die beste toewens. Doen goed aan die wat julle haat. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Help hom as hy in nood is. Bid vir die wat hulle beledig en vervolg. Bid dat God met hulle sal wees en hulle sal help om te groei in 'n verhouding met hom. Bid vir hulle behoeftes as hulle swak is. Bid vir hulle verlossing. En jy sal agterkom dat hierdie is eintlik aksies. Ons kan nie net probeer om onsself te oortuig om lief te hê. Ons aksies is 'n manier om liefde wakker te maak. Dit is waar dat wat hier aangaan beïnvloed my aksies en wat ek dink. Maar tot 'n mate is dit ook waar dat my aksies beïnvloed ook my innerlike mens. Dat ek kan intree in 'n sekere karakter om te oefen om lief te hê. Ek kan net nie verwag dat 'n persoon voorbij my loop en sê, ok, daar gewaar dat, ja, ok, ek moet om lief en ek wees lief om hom, wees lief om jy sê, en ek doe niks verder, maar het leid tot aksies. En in vers 45 kry ons verdere beeld, wat sê, so dat julle kinders kan word van julle vader, wat in die hemel is. Want hy laat die son opgaan oor slegtes en goeies, en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Nou, partykeer vergeet ons dat son skyn en reën is eintlik seëninge van die Here af, seëninge wat ons elke dag ontvang. En ons weet ook dat hierdie son skyn en reën is nie per toeval nie, gebeur nie net van self nie, maar alles is beheer deur die Here en sy mag. En die Here se seëninge is natuurlik vir almal wat op aarde woon, ongeag wat 'n persoon se karakter
is. Hierdie vers wys vir ons dat God deel nie mense op in groepe van hulle gedrag of morele waardes nie. Sy liefde en goedheid is vir almal, selfs vir die wat rebelleer. Dit wys ook natuurlik vir ons dat as son skyn en reën op ons val, beteken nie dat ons goeie mense is nie. Goeie dinge gebeur nie net met goeie mense nie. Maar ons kan nie liefde en haat uitken hierdie uiterlik na die uiterlike kyk nie, want dit is die innerlike mens wat goedheid bepaal. Jy sien, wanneer ons net liefde bewys aan die by wie ons liefde ontvang, dan gaan dit eintlik oor onsself. Want baie mense doen goed aan iemand anders, want hulle glo dat hulle iets goed sal terug ontvang. Maar liefde, ware liefde gee, sonder om enigiets terug te verwag. En Jesus is ons grootste voorbeeld hiervan. Want Jesus is die een wat vir ons in die kruis gesterf het, toe ons nog sondaars was. Hy is die een wat gebid het vir die soldate wat hom gekruisig het. Selfs al was hy in sy grootste uur van nood en verdriet, het hy aan ander gedink. En dit is sy liefde vir hulle wat hom gedryf het om dit te doen. En hoeveel van ons dink aan iemand anders as ons deur 'n groot krisis gaan of in ons grootste tyd van nood? As ek honger is en ek staan in die ry by die gemeente ete of by die kafeteria, dink ek aan iemand anders as honger te langs my? Sal ek met hy eerst geskep? Sal ek bid vir die skirk wat so pas aan huis in gebrek het? Sal ek die persoon ondersteun wat achter my rug skinne? Sal ek die persoon wat my afkraak moed inpraat of motiveer? Toe Jesus aan die kruis gaan het, het hy die krag van 'n onselfsugtige goddelike karakter uitgedeel. En dit is hierdie karakter wat hy vir sy kinders wil hê. As ons kinders van God genoem wil word, dan moet ons dieselfde gesindheid hê as Christus, wat beteken om dieselfde liefde en houding te toon teenoor ander. Maak nie saak wat hulle houding of aksies teenoor ons is. En God hou nie blind vir die sondes van ander mense nie. En hy gee nie goedkeuring vir enige onreg wat mense doen, maar sy liefde het nie voorwaardes nie. Sy liefde is konstant, ongeag van ons sonde. Nou in dieselfde manier, wanneer Reinhard aan Ferdi liefde bewys, die Ferdi se behoeftes bo sy eie te plaas, beteken dit nie dat hy saamstem nie. Ferdie sy te draag nie. Hy hoef nie eens van Ferdie te hou of dalk die beste maaikie van Ferdie te wees nie, maar Reinhard kies om soos Jesus op te tree. Hy fokus op 'n hoër standaard van lewe. 'N baie bekende predikant het eendag gesê, as jy 'n persoon se verhouding met die Here wil hê, wys vir my sy verhouding met sy grootste vyand. En daar is groot waarheid vir my daar. Iets om oor te dink. En as ons kyk na vers 46 en vers 47 van Matteus 5, wat sê, want as julle lief het, die wat julle lief het, wat loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde? En as jylle broeders groet, wat besonders doen jylle dan? Doen die tollenaars ook nie so? Die fariseerse vorm van geestelikheid of leefstyl in daai tyd, nie eintlik verskil van die heidene. In hulle eie oë was die fariseers regverdig. Hulle het geglo hulle was beter as die wêreld en dat hulle anders was. Maar hierdie vers sê vir ons, dat as jy net lief het, die wat jou lief het, dan doen jy nie beter as die tollenaars nie. Doen jy nie beter as die wêreld nie.
Wanneer ons ander haat, dan troetel ons 'n donkerte binne ons, wat die karakter van Christus in ons verwyder. En dit veroorsaak dat ons 'n wêreldse standaard van lewe aanneem. Maar God het ons geroep vir 'n hoër standaard. En hierdie standaard kan ons sien in vers 48 wat sê, wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Nou, die Griekse woord wat gebruik word vir volmaak, kan ook vertaal word as volwasse of compleet. En die kern betekenis is soos vol. Om te strewe na 'n spesifieke doel of punt. Die finale resultaat of toestand waarvoor iemand streef. En in Filippense 3 vers 12 vind ons dieselfde Griekse woord wat ook vertaal word as volmaak. Waar Paulus sê, nie dat ek dit al verkry het of volmaak is nie, maar ek jaag daarna, of dat ek dit ook kan gryp, omdat ek ook die Jesus Christus gegryp is. Jy sien, in hierdie vers praat Paulus daarvan om te strewe, te lewe na hierdie volmaaktheid. Jaag dit na. Ons karakter kom in lyn met die hemelse karakter, wanneer ons vyande lief het. En dan groei ons om volwasse en volmaakte Christene te wees. Hierdie is die interne volmaaktheid wat God wil hê. Dit is nie 'n sondelose volmaaktheid, maar 'n volwasse goddelike gesindheid. 'n Volwasse goddelike gesindheid wat gegenereer en gemotiveer word deur ons liefde vir God. Wat veroorsaak dat ons al hoe meer soos Jesus is. Dit lei ons natuurlik na 'n hoër hemelse standaard van lewe, wat 'n kragtige, beter karakter uitbeeld, wat die wêreld nie besit nie. 'N Standaard wat behoort aan almal wat kinders van God genoem word. En hier is natuurlik baie makliker gesê as gedaan. Want dit is moeilik vir die mens om liefde uit te beeld. Want ons is selfsugtig van natuur. Ons is selfsugtig van natuur. En daarom is het belangrik dat ons vir God moet vra om ons te help daarmee. Dit is net Christus wat hy liefde in ons kan wakker maak. Om op te tree soos wat hy in ons moet optree. Want hoe meer ek fokus natuurlik op Jesus Christus, hoe minder fokus ek op myself. En dit is ons liefde vir Jesus wat ons dryf en motiveer om dan ander liefde te hê ook. En Jesus roep ons tot hierdie hoër standaard van lewe, 'n leefstyl wat God se lig laat skyn in 'n donker wêreld. En hierdie uitnodiging is voor ons, voor elkeen van ons, om in hierdie leefstyl karakter op te tree. Dat ons kan beweeg van die bevel van mense na die bevel van God, deur mekaar lief te hê. Want ons lewe is vir Christus en vir geen ander. Ons lewe vir Hom. Hy is ons koning. Hy is ons voorbeeld. En dat ons beweeg van menslike omgee na goddelike omgee. Deur liefde te bewys aan almal, ongeag wie hulle is. Want Jesus het genade en vergifnis getoon aan baie mense toe hy hier was. En daai gesindheid het die mense honger gemaak vir meer. Meer van wat Jesus vir hulle kan gee. En ons het lief omdat hy ons eerste lief gehad het. Ons gee liefde want ons weet en besef dat ons self het ook nog steeds liefde nodig. En dat ons kan beweeg van die gedrag van mens na die gedrag van God, wat 'n hoër standaard van lewe is. Want God se kerk, sy kinders, dit is ons verantwoordelikheid, dit is ons missie, dit is ons doel om die evangelie te versprei in hierdie wêreld. En elke keer as ek intree in Jesus se karakter,
Elke keer as ek my vyande lief het, dan is ek besig om te getuig van hierdie hemelse leefstyl. Ek is besig om te getuig van die evangelie wat lewe in harte verander. En dit is die groot doel en die groot punt wat Jesus op hom maak. Vooral in Matteus 5, dat hy die mensese beeld van die hemelse koninkryk wil bietjie verander. En vir hulle sê, jy weet, die hemelse koninkryk, die hemelse leefstyl, die christelike leefstyl gaan baie dieper as net wat mense sien in die uiterlike. Meer as wet, meer as reels. Maar dit gaan oor 'n goddelike gesindheid, 'n karakter wat die Here in ons wil bou. En elke keer as ek intree in daai karakter, elke keer as ek liefde bewys en ek oefen, dan oefen ek om meer soos Jesus te wees. En die Here seën my daarvoor. En dit is 'n seëning vir my ook. Dit is 'n seëning vir my ook. Want ons moet vir die wêreld wys daar is iets beter. En ons leefstyl moet wys na Christus. Amen. Diewe, ek vra dat U elkeen van ons sal seën en sal gebruik soos wat U ons wil gebruik. Elkeen van ons het 'n doel in die lewe en Here, ons wil graag lewe vir U. Ons wil graag onsself beskikbaar stel as instrumente in die hande om die evangelie te versprei waar ook al ons onsself mag vind. En ek vra Here dat U ons sal help en die liefde en die krag sal gee om te wees dit wat U wil hê ons moet wees. Om in U karakter te kan optree, om te kan getuig van 'n lewe wat beter is, van die hemelse standaard. En ek dank U dat ons U kan vra daarvoor. Ek dank U dat U ons gebed hoor. Dank U dat ons op U kan staan maak. My gebed in Jesus naam.